Maskermense is voorgee mense. Hulle gee voor dat hulle God dien. Hulle skuil agter 'n donker gordyn van leuns en hulle dink hulle kan almal flous met hulle voorgee godsdiens, hulle voorgee liefde vir God. Hulle gaan kerk toe, lees Bybel en bid, maar dis om hulle gewete te sis. Hulle staan voor God en hulle loof en prys hom met valse lippe. In Psalm 12 vers 22, valse lippe is vir die Here 'n gruwel. Hulle gebede beteken niks want hulle geloof kom kort. Hulle hardloop na ander wanneer die storm kom met bid vir my en maak dan staat op hierdie mense se gebede, want hulle weet dat hulle geen verhouding met die Allerhoogste het nie. Hulle lewe bestaan net uit hoe goed kan hulle hul maskers verberg vir ander. Hulle probeer selfs om hulle valsheid vir God te verberg. En weet julle, hulle dink hulle slaag daarin. Hulle gaan uit gewoonte kerk toe, ensovoorts. Hulle valsheid laat hulle gerus voel. En Satan sê, mooi so my getroue diensknegt. Hulle het gekies om agter 'n masker te skuil. Hulle het die leuen bo die waarheid gekies, die leenaar, die Satan bo God. En omdat hulle verstand verduister is, sien hulle nie die waarheid nie. Hierdie mense loof en prys Satan met hallelujas, maar hulle dink hulle loof en prys God. Hulle harte is donker en hulle lippe is vals. Hulle gee eer aan die duiwel. Hulle dink, God sien mos nou wat ek doen. Vir hulle is hulle nou opreg voor God. Hy sien hulle en alles sal nou vir hulle ten goeie uitwerk. Hulle plaas hulle hoop op hulle valsheid. Maar God sê, ek sien jou masker, ek ken jou werke. Openbaringe 3 vers 15 en 16 net kortliks, omdat jy nie warm of koud is nie, sal ek jou uit my mond spieg. God sê, as jy maar net eerlik was, maar jy het gekies om met jou masker voor my te staan. Jy loop twee paaie. Aan die een kant verberg jy jou leuns agter 'n masker en aan die ander kant bring jy vir my vals offers en dink ek sal daarmee tevrede wees. In Spreuke 17 vers 20, wie verkeerd van hart is, vind die goeie nie, en hy wat vals is, met sy tong val in 'n ongeluk. God sê, ek sal jou masker afruk waarachter jy jou voorgee godsdiens en voorgee liefde vir my probeer verberg. Jy noem jou my kind, maar ek ken jou nie as my kindie, net as 'n leenaar. Ek sal jou uit my mond spieg. Baie mense noem hulle self kinders van God, maar nie almal is nie. Ek wil 2 dinge noem, daar's meer, wat mense beroof van kind van God wees. Jaloesie en leuns vertel. En diegene wat hulle skuldig maak daarin, sit in die kerk met hulle maskers. Maskermens, hoe lank wil jy God probeer bedrieg met jou voorgee liefde en jou leuns? In Psalm 5 vers 7, hy sal die leenspreker laat omkom. Hy sal die valse verwerp. Dankie dat jy geluister het.